Goeiemôre, vandag is die 2 Mei, amper die helfte van die jaar en wel, die winter is op pad. Het lyk dalk nie so nie, maar vanoggend is hier so 'n lekker koeligheidjie in Pretoria, maar ek hoor dit gaan lekker warm word. Ja, ek en Leonore gaan so vir 'n week 'n bietjie uitspan. Ons gaan daar af na Mossel Bay se kant toe. Ek kan nie wag om daar uit te kom nie, so 'n bietjie die see sien, vars lug inasem. Man, ek sien uit daarna natuurlik 'n paar inspeksies daar by die golfbane doen. Kyk, dit moet definitief gebeur. Vooral daar by Pinnacle Point, dis dan die mooiste plek wat jy kan kry. Moenie bekommerd wees nie, ek sal van daar af ook my uitsending sal ek doen. Ek sal die opnames maak en 'n bietjie Wi-Fi kry en dan sal ek dit ook vir julle stuur. So, moenie bekommerd wees nie. Ek gaan die woord daarvan Mossel Bay se kant af gaan ek ook bring. Nou ja, vanmôre iets op my hart. Ek sit en dink waaroor gaan hierdie ding? Waaroor gaan hierdie ding van godsdienst? Onthou jy, toe ek en jy op skool was, het ons gepraat van die woord godsdienst. Godsdienst was partykeer so iets van, okay, nou moet ons daar gaan staan en heilig lyk, en nou gaan ons 'n paar liedjies sing, en nou gaan ons 'n bietjie daar in die kerk instap, en dan as ons daar uitstap, is ons weer back to normal. So ons gaan nou ons plig pleeg, en ons gaan nou iets vir die Here doen, dat hy van ons hou. Is dit nie so nie? Ek het nie eintlik van godsdienst gehou nie, kom ons wees nou eerlik, veral omdat ek so in huis groot geword het, waar my pa elke dag die woord gebring het. Nou die feit dat ek so baie die woord ken, is omdat daar so baie my gesaai is. So die woord is elke dag gesaai, tydig, ontydig, as daar maats kom, rugby speel het, het my pa allemaal ingeroep en gesê, kom sit, ons gaan nou die woord vat. Dan sit ons spesies daar, en dan skaam ons ons dood vir ons pa. Want hy was 'n ou wat nie bekommerd was oor wie daar was nie, hy het die woord van die Here gebring. Nou ja, godsdienst. Ek wil praat oor die woord godsdienst, diens aan God. Diens beteken, jy moet iets doen, jy moet 'n slaaf wees, dat God jou kan betaal, dat God jou kan, vir jou goed kan wees. So, jy probeer jou bes om 'n goeie slaaf te wees. Nou, dit is wat ek altyd gedink het, goeie slaaf. Jong, die swaard was oor jou kop, jy was altyd bang, dat as jy verkeerds doen, iets doen, dan hou die Here nie van jou nie. So, daar was altyd die wit hond en die swart hond, en ons het altyd teen hierdie dinge beklei. Jy weet, en dan kom jy in die kerk en aan die dominee of die pastoor 'n paar woorde vir jou gesê, ja nee jong, die Here hou nie van stout kindertjies nie. Nou wonder ek jong, is net die soet kindertjies wat hemel toe gaan. Want ek hulle altyd so dop gehou, hierdie soet kindertjies. En dan sê ek vir myself, ek gaan dit nooit maak nie. Nou ek het vir jou nuus, ek het vir jou nuus op hierdie mooi dag, op hierdie maandag. Weet jy wat, God hou van stout kindertjies en God hou van soet kindertjies. God hou van alle kindertjies. Ek sê weer, God haat sonde, God haat nie mense nie. Nou, wat beteken dit? Dit beteken, dat wanneer God ons sien, dan as hy, as jy Jesus in jou hart het, as jy Jesus se lig in jou hart het, sien hy Jesus raak. Hy sien nie meer vir Dawie raak nie. Is dit nie wonderlik nie? Dat as God ons sien, sien hy vir Jesus. Want, jy sien, dit is hoekom die wêreld destyds in die ou tyd, toe hulle godsdienst gehad het, hulle moes kerk toe gaan, hulle moes die wet geken het, jongens, jy nie die wet geken het, het hulle jou sommer doodgemaak, hulle het jou met klippe doodgegooi, ja, hulle het jou gestenig, dit was 'n verskriklike, wrede wêreld gewees. Toe kom Jesus, en Jesus kom word die lam, en die lam word geslag, en sy bloed bring vir ons redding, dat wanneer God na ons kyk, enig het iemand het mooi gedoen, dan sien hy nou nie meer vir Dawie nie, hy sien vir Jesus, is dit nie kosbaar nie? Deur Jesus, met ander woorde, kyk God na my, en Jesus het nie gesondig nie. So, deur Jesus beteken dit, want hy, ons het gister gepraat van aftrekpapier, in die oudtyd het ons gepraat van truispapier, aftrekpapier, dit beteken, ek, hierso, ek is daar agter, Jesus daarvoor, al wat die Here sien, is daai gedeelte daarvoor, en dit is Jesus. Ey man, dit het my lang gevat om dit uit te vind. Die woord sê, daarom sondig ons nie meer nie, maar ons doen werke van die vlees. Ja, ons almal sondig. Ek wil dit vir jou sê, ons almal sondig. Hier is nie een heilige op hierdie hele aarde nie. Waar gaan godsdienst? Godsdienst, jy probeer alles om Jesus en God gelukkig te hou. Wat het Jesus kom doen? Jesus het in ons plek kom staan, hy het vir ons gesterf, al ons sondes gevat, ons siektes, en hy het vir ons ingetree, dat wanneer God ons vandag sien, dan sien jy vir Jesus. As dit nie vir Jesus was, wat ons pak gevat het, wat die dood gewen het, wat die hel oorwin het nie, het ek en jy dit nie gemaakt nie, en dan was ons steeds, was ek en jy in godsdienst vastgevang. Dankie dat ek en jy kan vandag een verhouding het. Een verhouding beteken, onvoorwaardelik is God lief vir my.
deur Jesus Christus, wat vir my die prys betaal het. Kan ek vandag vir jou bid? Miskien het jy gebed nodig, ek het dit ook nodig vir myself, want ons gaan 'n ver pad ry en ons het dit nodig. Ons het elke dag gebed nodig. Dis nie godsdienst nie, dis verhouding. Ek wil met die Here praat, en hy wil so graag met my praat deur sy woord. Gebed is, jy praat met hom, hy praat deur sy woord. Kom ons praat met hom vandag. Here, dankie dat ons met u kan praat. Here, u hoor ons elke woord. Here, ons kom met ons hart uit. Eerstens kom ons sê, ons is jammer, as ons elke dag val, vergewe ons Here. Dan bid ek vir iemand vandag, wat siek is, wat stikkend is, wat gebroken is, Here, wat nie meer kans sien vir die lewe nie. Dankie dat u seun gestuur het om vir ons te sterf, so dat ons kan kans sien vir môre. Here, ons wil die loof en die prys. U is 'n goeie God. Daarom wil ons vir u vandag sê, dankie vir wie u is. Thank you Lord for sending Jesus. Dankie Jesus dat u gekom het. Ons loof en prys u naam. Nou ja, dis maandag, 'n week lê voor. Baie dinge moet gedoen word. Jy moet altyd nou die Here het jou baie lief en dat jou beste verseker nog voor lê. Totsiens. Tot môre, as dit die wil van die Here is.